Goeienaand en baie baie welkom by hierdie Graffiti Online Kuier met Jana Marks en Bauer Bosch. Namens Graffiti Boeke en Lapa Uitgewers wil ek vir almal wat vanaand saam met ons gaan kuier sê baie welkom. Ek sien verskriklik uit na hierdie gesprek want dit is iets wat ek nou al lank al. Ek is een van daai sissies wat nie die ding gevolg het nie. So dit gaan vir my baie interessant wees om te luister vanaand na wat julle te sê het. Ek wil julle voorstel eerstens aan Jana Marks. Jana is 'n in-diepte verslaggewer vir Media 24 en Netwerk 24 en aan Bauer Bosch wat liedjie-skrywer is, sanger, musikant, akteur en ook entrepreneur en dat hy gesê, moet ek ook sê dat hy een model is. So baie, baie welkom aan julle twee. Baie dankie. Het is voorreg om deel te wees van hierdie ongelooflike gesprek. Jana, is lekker om jou hier in die atelier te hê vanaand. Het is heerlijk. Ons wil net een disclaimer gou gee vir die kijker en luisteraar. Ons albei het nie COVID nie, ons is na by mekaar, maar ons het ons hande gesaniteer. Ons is getoets, ons is okay, so hier is een veilige spasie. Maar ja, so voel vry om enigszins ook vraag te vraag hierdie aand, as jy enige vraag het vir Jana oor hierdie ongelooflike boek en haar tyd wat sy geskryf het. So as jy so weg is, dan kan ons maar afskop. Absoluut, ek gee oor aan julle en ons praat later weer. Great, baie dankie. So, Jana, lekker meer te sien. Ek denk voor ons indyk in die juicy details van die boek en die ongelooflike story wat afgespeel het. Ek dink, kom ons staan net 'n klein bietjie stil by jou as skrywer, waar jy vandaan kom, waar jy groot geword en studeer het en kom ons val net daar so eers in. Sjoe, Bauer, het is eintlik nogal interessant dat Tokkelok, 'n voormalige Tokkelok, ek het wel teologie studeer en dit op die oomblik die boek geword het waar ek geskryf het, of die onderwerp geword het waar ek geskryf het. Maar ja, ek het teologie geswaat, ek het saam met dit sielkunde vakke geneem, so, en deur my teologiese studies het ek al die media begin werk en ek het vir baie lank, jy weet, net op Christelike media gefokus en by Christelike publikasies gewerk. En toe het ek by die Hart en Nuus by Netwerk 24 begin en snaaks genoeg was dit een van die eerste groot hofsaake wat ek toe nou moes dek. Ja. So as jy net terugdink vir jy wat like die jong studente wat begin teologie studeer en so aan, waar het jou liefde vir stories vertel om die soeke na die waarheid, want ek neem aan om teologie te studeer is om soeke na 'n sekere waarheid en om 'n journalist te wees is precies dit, jy moet die waarheid gaan vertel en jy moet gaan krap waar die waarheid is, so waar denk jy kom daai streek van jou vandaan, is dit in die familie, geen gene of is dit maar net een passie wat jy gaan gehad het? Ek denk as jy hierdie vraag na my maan pa gaan vraag en vir jou sê dat ek nog altyd maar redelijk difficult was. Ek wou nog altyd weet hoekom, ek kan nie net die ding aan vaar, soos hulle sê op sigself nie, ek wil weet, hoekom werk die ding so, waar kom het vandaan, en dit is precies ook waar die pos is van die Netwerk 24, jy weet, dit is nie net die verslaggeving van dag tot dag nie, maar ek moet juist die hoekom, waarom, vra en antwoorde daar probeer kry. So met die teologie, dit is precies wat jy sê, die journalistiek en die teologie, dit is interessant hoe dit eindelijk ooreenstem, albei te soeken na die waarheid, te soeken om die waarheid te vertel ook. Ja. En so ek is eintlik in 'n beroep waar al my rigtings van mekaar kom. Ja. En ek dink wat uitdagend maak as 'n joernalis is om, en ons kan nou 'n bietjie induik in hoe jy in die storie beland het die hofsaak, maar as joernalis kom jy ook met jou klomp 'n bias na die tafel toe, jy het jou opinie van die waarheid en hoe jy dit interpreteer en ek dink wat ook uitdagend is om jou waarhede te trou met die waarheid daarbuiten en hoe om 'n storie te vertel met integriteit. En ek dink, dis wat ek van die boek gelief het, ek ken jou nou gelukkig, so ek weet of hoe jy is en wie jy is, so ek kon definitief jou hart in die boek gesien het, en dis nie rou feite, jy het regtig probeer om die slagoffers te eer, en die mens wat saam gewerk het, om hierdie hele saak en alles op te los. So, hoe het gebeur dat jy beland het op hierdie hofsaak en hierdie, en ja, die crazy story wat afgespeel? Ja, kyk, dit was 'n goeie 2 jaar van my lewe. Toe ek die hofsaak begin bywoon het, was hulle reeds in die Hooggeregshof. Toe is hulle klaar deur borgaansoeke in die Laerhowe en die saak is oorgeplaas aan die Hooggeregshof. So ek het daar ingestap en dit was in daai stadium net nog 'n saak. Maar die nuusredakteur het daai stadium ook vir my gesê, weet, swak maar 'n bietjie op want hierdie is bietjie moeiliker as die ander waar hulle nou een beskuldig gesit het. Jy net min of meer weet wat aangaan. En toe ek daai, hulle praat van die akte van beskuldiging of die indictment, toe ek daai ding begin lees, toe besef ek, hier is iets anders aan die gang. En vandat ek my 2018 daai hof gesit het, was ek hooked. Ek wou weet, hoe werk die mense se koppe? Ek wou weet, hoe gebeur dit, dat iemand 6 of 5 mense kan oortuig, om 11 moorde te gaan pleeg? Daar was nog nie so iets in ons land nie. Dit was vir my
ek het nog nie suits op Netflix gesien nie. Ja, yeah. Nee, dis baie goed. So kom ons gee vir die luisteraar buite net konteks, so die wat nog nie die boek gelees het en die koerantberigte en so aangevolg het nie, maar dit daar's 11 mense vermoor in 'n kwessie van 4 jaar. Daar was 7 mense oorspronklik toe word een van die 7 toe word een van die lede van die sekte word word ook vermoor. Ons het 'n bietjie later verder daar gesels en dit het bekend gestaan as die afspraakmoorde, want die moorde is gepleeg deur die mense wat 'n afspraak maak, ek wil jou sien oor 'n finansiële advies of 'n professionele afspraak. Ja. Ek sal jou bel en sê hoorie, ek het belasting advies nodig en sodra jy by my aankom dan maak ek jou dood. Dit is presies wat gebeur het met hierdie mense. So kom ons gesels 'n bietjie oor Electus Perdius. Electus Perdius was die naam van hierdie sekte, hierdie geloofs dit is nie 'n geloof nie. Ons het net gedaai ook ook aan daai gehoor praat, maar vertel ek 'n bietjie wat Electus Perdius was. Ja, Electus Perdius noem hulle self 'n groep vriende, dis wat hulle in die hof ook getuig het. Maar hulle is definitief in die sin van die woord 'n sekte. Die staat het hulle ook, die staatsaanklaers het hulle 'n onderneming genoem. Jy het jou baas gehad met 'n klomp mense wat vir hom werk. En dis presies wat hierdie mense gedoen het. Hulle het moord gepleeg of goed gedoen om geld te kry of vir persoonlike gewin. En dis hulle geoperate het. So die groep was eintlik maar 'n enterprise. Ja. Wat hulle noem. Maar die hooflid, Cecilia, wat uit op die cover is, Cecilia Stein, sy het almal gemanipuleer. Like daar was nie, dit was nie eens groot bedrag nie. Dit is nie asof die misdaad gepleeg was vir miljoene of miljoene rande nie. Partykeer was dit maar 300-400 rand. Maar wat fascinerend is dat sy het nie, sy is die baasbrein, maar sy het nie een van die moorde gepleeg nie. En hoe, wat sy manipuleerder sy was om dit te doen. Want sy het honderde simkaarte gehad wat sy almal teen mekaar gedraai het in 'n mate en ek weet nie hoe daai vir jou was die manipulering. Ja, en dis nou waar daai geloof inkom. As ons praat in hierdie boek van godsdienst, ons praat van Christendom, ons praat van satanisme, is dit nie die godsdienst wat ons ken. Ek is 'n Christen, dit is nie die Christendom wat ek aanhang of wat ek ken nie of wat ek self studeer het nie. Sy het eenvoudig vir haarself, jy weet, of sy het 'n Christendom opgemaak wat vir haar doel geskik is. Ja. Sy sou praat van satanisme wat vir haar doel geskik is. En dan sal sy sal haar geloof opbou uit allerlei elemente. Sy sal miskien ietsie lees van wat Charles Manson gedoen het in Amerika en dan sal sy, jy weet, dit in haar satanisme intrek. So hierdie elemente het sy gebruik dat vir haar godsdienste opgemaak wat sy geglo het sy hang aan en sy het mense daarmee gemanipuleer. Mense sou respek vir haar hê omdat sy hoog rangeer in hierdie godsdienste. En sy het ook gebruik om mense te manipuleer om goed te doen. Jy weet, sy sal sê, jy doen dit vir God se koninkryk. Ja. Interessante ding, kan ek miskien net gou sê, dis ook al 'n ding wat die regter aan die einde van die saak vir Marinda gevra het of sy getuig het. Marinda is een van die groeplede. En hy het wel gesê, die regter was net baffled. Hy het wel gesê, hoe gevra, jy weet, wie is hierdie God? Jy praat van God, maar wie is hierdie God? Want dis ook nie die God wat hy ken nie. Net op die punt oor te dra van is absolute opgemaakte storie waar in Cecilia en haar vriende glo. Ja. Ek dink wat interessant is Cecilia het 'n manier gehad om mense te teiken. Sy dis amper asof sy geprooi het op van die vulnerabelste mense in haar gemeenskap en ek dink dis altyd 'n gevaarlike resep is en ek is nou nie 'n sielkundige kenner enigsins nie, maar ek weet dit voel om soms insekeur te wees en wanneer iemand jou kan manipuleer en ek dink dis wat en nou gooi nog 'n geloofsousie oor dit en 'n baie fake geloof sou so mee te begin en ek dink dit was vir my net wat uitgestaan het toe ek die boek gelees het was ek hoe in die lewe om 'n moord te pleeg is die craziest crime wat jy aan kan dink en maar dat iemand jou kan ooreet om dit te gaan doen 11 mense is gaan my verstand te boven wat dit aan betref maar wat was die motiewe was dit nie net, dit was financieel gewin en sikker goed, maar denk jy, daar was enige ander motiewe rondom dit? Ja, weet jy, die eerste 4 moorde noem hulle die wraak of weerwraakmoorde en dit was bloot vir persoonlike gewin. Daar is altyd die verskillende stories gewees. Jy weet, Cecilia sal 'n story of Cecilia sal 'n persoonlike motief hê en kom sy iets wil hê. Sy sal nie van jou hou nie. Nou sal sy iemand naby aan jou wil doodmaak. Ja. Of haar vriende sal sy nou 'n story vertel met 'n godsdienstige sousie oor. Om hulle weet so ver te kry om die werk te gaan, vuil werk namens hulle te gaan doen. So, geloof het absoluut, of haar idee van godsdienst was absoluut sentrale ding van hierdie manipulasie tegnieke. Ja, ek denk een ding wat, ek wil nie gou vir die luisteraar sê, hoe ek betrokke geraak het met die boek, is
ek en 'n vriend van my Dion Meyering het die luisterboek aangepak toe net toe COVID getref het en lockdown begin het en ek moes die boek 2 keer deurlees om enigstens net die name te kan uitspreek en die verskillende sersante en ek het nie die terminologie geken nie. Maar so dis hoe ek op die boek afgekom het en ek baie in diep geduik het. Nou nie so diep soos Dana geduik, Jana geduik het in die storie nie. Maar wat vir my op fascinerend was, is daar een van drie van die lede van hierdie bende is 'n vrou met die naam Marinda Steyn en haar dogter en haar seun. En sy was maar 'n onderwyser by 'n baie posh skool in Kreersdorp. En hoe sy hierdie dubbele lewe gehad het van hom, ek dink sy was 'n Engelse juffrou. Ja, sy het Engelse gee. Engels die dag en dan moordenaar in die middag en in die aand. En bouer, die kinders was mal oor haar hoor. Hulle was absoluut mal oor haar. Weet jy, toe die polisie na haar klaskamer toe gaan, het hulle tip af gekry dat daar ammunisie weggesteek is. Toe hulle daar aankom, die skole vir hulle eers nie toelaat nie. Want hy kan nie glo nie, hy sê julle van julle kop af. Verstaan, as julle enige iemand wil kom arresteer, is dit definitief nie juffrou Marinda nie. Ja, sy is die favorite juffrou. Sy is die favorite. Daar is niemand wat kom bid soos daai juffrou Marinda nie. Haar klas was oortrek met Bybelversies, vertel van haar kollegas. So ek dink dis een ding wat ek van daai drie se dinamika is hoe want die hele ding is besmet met leens. Ek meen Marinda, die juffrou nou, sy het vir haar seun gejok oor haar pa wat nie kontak oor haar seun se pa wat nie wil kontak hê met hom nie en toe hy op die ou end gedraai op sy pa en sy polis te manipuleer vir geld en ek dink die groot tema in die boek is net is leens en hoe die ma ook haar dogter gemanipuleer en wat hartseer was is haar dogter wat een van die moordenaars was is hierdie bright jong dogter wat sy het ingekom vir medies net voor die saak begin het en obviously gaan sy nou ek weet nie of hy in tronk aan medies studeer ek weet hulle glad nie maar ek dink daar was my net 'n hartseer familie dinamika maar dit weer eens wys vir jou die manipulering, like die krag wat Cecilia oor almal gehad het, dat sy hierdie moeder kon kry om teen haar kinders te draai. En sy is nog steeds haar beste vriendin in die tronk ook, hoor, so verneem ek. So. Want ek sê, sy was, of Cecilia was in die nuus so 2 weke terug. Ja, Cecilia was redelik onlangs in die nuus. Daar was maar 'n bietjie gevegte blykbaar. Ja. Die tronk sê dit is nie die geval nie, Cecilia sê dit is die geval. Ons weet ook nou al Cecilia uit die geskiedenis. Oh. Om nie die waarheid te praat nie, so mens weet op nie. So vir jou as journalist, want toe ek met jou gesels het die eerste keer oor hierdie boek, het ek omtrent, ek was bang om sekere goed te vra, want dan sekere goed wat ek nie wil weet nie, want ek weet nie hoe gevaarlik dit is om op 'n storie te doen soos hier en jou lewe toe te wy vir 2 jaar lank. So ek wil bietjie hoor persoonlik vir jou, hoe uitdagend was dit om hierdie goed te hoor, die moorde, hoe dit gepleeg is, en die detail elke dag in en uit in die hofsaak. Die hele 2 jaar wat het geval het om die hele story achter mekaar te kry, en in jou persoonlijke hoedanigheid hoe dit vir jou was. Weet jy, aan die begin, ek dink 'n mens leer as journalist ook om jouself op 'n manier te distansieer van die emosies, dis ook jou verantwoordelikheid om te kan verslag doen sonder om emosioneel betrokke te raak by sake. Maar dit is so as mens rarig en beste draak. Dan begin jy maar bietjie meer dink oor die goeders. En toe ek nou aan die boek begin werk, wat nou obviously baie meer navorsing verg, en baie dieper navorsing verg, toe kan ek maar vir jou sê dat ek 'n paar nagte sou wakker lê, want ek het met moorddossiere gewerk, ek het na foto's gekyk, en ek moes ook. Ek wou die stories so waar as moontlik weergee. Die hele boek, die boek is feitlik, dit is gecheck om die ware story vir mense te vertel, en daarom moes ek alles lees, en ek moes na alles kyk, en ek moes alles verstaan. En ek onthou spesifiek, toe ek byvoorbeeld gelees het oor hoe Michaela Valentine in haar bed vermoor is. Jy weet, ek het seker vir 3 nagte nie geslaap nie. En ek dink dis die groot ding wat my nogal gevang het van hierdie navorsing vir die boek ook. Dis die absolute wreedheid van al hierdie moorde. Dis 'n totale overkill. En patoloog het so getuig in die hof ook. Jy weet, dit is een ding as mens iemand doodskiet, dis nooit okay nie. Maar ek kan nog steeds nie verstaan hoe jy 65 keer 'n mes deur iemand wat my size is, sy lyf kan steek nie. Ek kan dit nie begryp nie. So dit was, ja, dit het my nogal met my gevang. Daar was tye wat ek, daar was 'n fase, ek liever so sê, waar ek bietjie paranoïes geraak het, omdat hierdie mense so gewoon is. Ek meen, die moordenaars is gewone mense, die slagoffers is gewone mense, dit is mense, mens is geneig om te dink, is daar ver aan die kant waar jy nie regkom nie, en hier is die mense om jou.
wat ek myself kry het, ek dan hoe is reis staan, dan denk ek, flip, achter my of voor my, het jy potentiaal om te doen wat hierdie mense gedoen het? Ja. Dit het ook weer oorgewaai, maar ek denk een mens begin anders dink oor hierdie goed, jy besef, dit is nie, jy kry hierdie stuk boosheid ooral, dit word betek en het bietjie beter weggesteek miskien. Ja. Ek denk dit is baie belangrijk wat jy daar noem, want mens, baie keer as jy flieks kyk of jy kyk reekse, dan val jy nogal in een groef om te dink, moordenaars is hierdie donker, evil mense, en hulle is net in die aand. Ja, en in hierdie geval, ek meen, Zak het was een makelaar. Ja. Hy het my levensversekering en levenspolisse verkoop, een was onderwijser, Cecilia, ek weet nie wat sy gedoen het, sy het my net als geran. Nee, sy het als bestuur, dus praktische CEO. Ja, en die ander twee was maar op school, toe alles nog maar begin het, maar dis een ding is net, daar is maar goed en donker aan allemaal van ons, en wat jy denk, die ouwe, jou bierman of die ouwe langsjou is nie noodwendig altyd so goeie Engelkies wat jy denk het is nie. Want ek probeer nou denk, hoe wat doen jy met al die goeders? Like, is het, ek wil nie vir jou vraag of jy sielkundige gaan sien het, maar ek bedoel, het jy nou een gesonde plek wat jy kon net die goeders in die mate uitkry, of was die skryfproces vir jou in die mate dit gewees? Want jy moet nou al die goed inneem, en ja. Soos ons nou gesê, jy is iemand wat soek na die waarheid, en jy wil die waarheid deel, en was dit vir jou, was het amper een berg van jou skouer af om die stories te deel en te gaan, dat het nou 2 jaar van my leven gegeen, ek voel nou soos een lichter mens, as ek so kan sê. Weet jy, ek denk toe ek klaar geskryf het, was dit die gevoel, ja, want ek kan wy, om berg te kan weet, weet ek hier bloed zweet in, en selfs baie trane, want soos wat mens skryf, jy weet, jy skryf het uit, maar jy besef ook, ek denk, sodra jy dit begin neerpen, vanuit goed wat jy gesien het, nou moet jy dit weergee, jy weet, het raak dan vir jou nog meer reel. Ja. So nee, ek het definitief, ek het selfs 1 of 2 keer iemand gaan sien, want een mens, het is amper een type van een sekundare trauma, ja. Wat jy beleef, en is raak ook lief vir die familielede, jy sit elke dag in die hof saam met hulle, en nou skryf jy in detail oor hulle mense. En in die hofsaak bijvoorbeeld, was dit nie so in detail nie, want was noodwendig nodig nie, of al die detail was noodwendig beskikbaar vir die media nie, maar dit was beskikbaar vir die boek. Ja. En ek denk ook wat anders is in jou geval, op average dag doen een misdaad journalist, hulle doen die story is voorbij, stap weg. Het is baie selde dat het so groot lang uitgereikte hofsaak raak, ja. Soos hierdie, en ek denk, van hier pad stap in die slagoffers, en in jou geval ook in een mate met die misdadigers, dan kom al julle aan een nieuwe element by van verhouding, want ek meen, jy het definitief nie verhouding met hierdie moordenaars, maar daar is iets wat van een verhouding, want jy het hulle lewe gecover vir 2 jaar, jy moes induik in hulle geskiedenis, en so, jy het vir jou mate gevoel dat jy een vreemde verhouding bou met van die mense op die rarig. Ja, moet jy sê, ek denk, want jy moes dier die dagboeken gaan, ja. van die mense om, ek meen, dit is persoonlijke goed, dagboek is een persoonlijke ding, maar jy moes dit doen vir die story. Maar weet jy, self Cecilia, ek bedoel, my hart breek nog steeds voor Ramona pa, Appa wat vir my gesê het ook die dag in die hof, weet hoe hy gaan kuier het, die oggend van in die selle gaan kuier het, wat hy sê, weet jy, dit bly my kind, maak nie saak wat sy gedoen het, en dit is een verskriklike hartseer ding, ek dink, jy weet, hierdie vrou, die boosheid van self, 11 moorde later, en is nog steeds iemand se kind, dit wys net, hierdie mense het ook nie net, jy weet, 11 slagoffers in die families lewens verwoes, nie, hulle het hulle eie families verwoes, want hoeveel mense, ek wil al male bijvoorbeeld, Cecilia's ma en pa, sê vir my, hulle kan nie eers winkel toe gaan nie, en word hulle bygekom. Ja. Hulle sal altyd die ouers van Cecilia Stein wees. Ja. Jy het een pad gestap met, wel, in die, het is een skuilnaam, en naam is Ria Groenewald in die boek, en dit is een van die hoof, sy is een slagoffer in die sin van, sy was een van die persone wat Cecilia die meeste gemanipuleer het. So Ria, om context te gee, ek wil nie gewoon ook vir die luisteraars al buiten sê, daar is te veel goed in die boek om enigszins iets te spoil. So moet asblief nie voel as ons stories deel dat ons die boek vir jou spoil nie. Daar is te veel goeders om enigszins iets te spoil. So ek sou regtig aanbeveel dat jy hierdie boek regtig in die hande kry. Dit is ongelooflik. Maar Ria was like, sy het 'n Bybelstudie groep kan begin wat satanisme of kinders gehelp het wat betrokke was met satanisme en donker dinge. En Cecilia het op haar geprooi en Ria was haar hoof, wat is het, slagoffer in die mate, haar teiken, ja, om haar te manipuleer, om haar te kyk, en dan wat Cecilia sal doen, is sy sal hierdie fake seizures hê, hierdie fake aanvallen van die duivel af,
en dan moet Ria ingeroep word om vir haar te kom bid en hande op te leen, en alles was fake geweest. Cecilia se fake seizures, en dit het so extreem geraak dat sy sy fake bloed bubbles, ballonnetjies in haar mond gesit het, en dan as sy die aanval kry, dan sal sy die ballonnetjies byt, en dan lyk het nou of sy maar bloei. So Cecilia het extreme measures tot extreme measures gegaan om vir Ria te manipuleer, maar jy het kontak gehad met skuilnaam Ria Groeneveld, en om 'n pad te stap het daarin, en ek wil 'n bietjie hoor oor daai verhouding in 'n mate, want hierdie vrou, sy moes haar hele lewe oor nuwe naam, nuwe identiteit, nuwe land, nuwe dorp waar sy woon, nuwe beroep, sy moes als wie sy is, laat gaan om oor te begin, en hoe was daai verhouding en tyd op proses om saam met haar pad te stap? Interessant genoeg, Ria Groeneveld is haar regte naam. Sy is nou onder 'n skuilnaam. As jy Ria Groeneveld gaan Google, gaan jy ook nie 'n foto van haar kry nie. Ons is verbied in die hof om foto's van haar te plaas. Want soos jy sê, die vrou heeltemal haar lewe oor begin in 'n vreemde plek, het 'n nuwe beroep, nuwe naam, nuwe alles. En dit was 'n gesukkel, maar ek het op die einde daar kon gesels, wat vir my dit is my baie groot voorreg gewees om daar te kon praat, want ek weet hoe versigtig sy is. Ek dink een ding moet ek vir jou kan sê, ek eer Ria vir die feit dat sy in die hof was. Ek meen, sy was een van die dapper getuies wat hierdie saak deurgetrek het. As sy nie kom getuig het nie, weet ek nie eers hoe suksesvol met wenig die saak sou gewees het nie. Sy is een van die handvol wat regtig, regtig, regtig belangrik was. Ek dink Ria se groot ding in hierdie stadium is, sy is ontsettend skaam. Nee, mens kan dit ook dink. Ja. Sy weet nou wat aangaan. Sy voel shameful. Sy voel, en die ding is ook, sy wil nie geassocieer word met enige iemand nie, want sy voel sy bring skande oor daai persone. En ek hoop tog daar's 'n dag wat sy hierdie kop kan optel en weer Ria Groeneveld kan wees. Haar kinders, het nie met haar kontak nie. Sy het kontak eintlik met niemand. Sy het bande verbreek met almal waar sy nou is. En ja, sy het aangegaan met haar lewe. Ek en sy het e-posse oor en weer gestuur. Ek het haar in die hof ontmoet, 'n dierbare vrou. Verder het ons nog 'n e-pos, en sy is ongelooflik, jy weet, eerlik ook oor die hele saak. Sy besef sy het haar vir 'n vet raai gevat. Ek dink Ria is een van die groot voorbeelde van hoe gewone mense gemanipuleer kan word. Ja. En mens dink ook, dis net weirdos. Ja. Miskien, of ja. Mense wat dis nie met jou kringen is. Dis net iemand met 'n mooi hart, omgehard. Precies. Dit is wat Ria is. Dis 'n goeie mens met 'n omgehard, en hier word sy ingesleep in hierdie goeders. Ja. En weer eens daar godsdienstige sousie, in daai geval die fake godsdienstige sousie, en dit word net hierdie akelige manipulerende komplot. Wat ek gesien het in die boek is, want jy het genoem Ria was so dapper geweest, want daar was so min ander getuies wat deel raak van die storie. Nou dink jy dit was uit vreesheid, of dink jy dit, of hoekom dink jy het die polisie so gesukkel om mense te kry wat wil kom praat in die hof? Dit is 'n baie baie interessante ding. Dis wat die staatsaanklaer vir my gesê het, die hoofaanklaer. Hy het vir my gesê, advokaat Gerrit Roberts, dis die eerste keer in sy, ek dink hy was 40 jaar aanklaer, ek dink hy is nou in proses van aftree of het klaar afgetree, wat hy te doen gekry het met so baie ontsettende bang getuies. Jy weet, daar's nou nog mense wat in polisie veiligheid was, of wat eenvoudig net soos Ria ook, jy weet, bly onder 'n ander naam, of nie genoem wil word nie, of net daar is wel feature nie, of net in die hof wil verskyn nie, want hulle is bang vir die mense wat daar sit, vir Cecilia wat daar sit. So, hierdie mense het nie net die slagoffers in die families, hulle eie families nie, maar ook die getuies, en almal het hulle te doen gekry, se lewens verwoes. Dis mense wat vandag nog nie weer 'n ordentlike, geloofwaardige werk kan kry nie. Net bloot teens die assosiasie met die groep. Ja. Nee, ek dink daar dis een van die stories in die boek wat vir my kyk, al die moorde is hard, maar van die absurdheid van hierdie goeters is ongelooflik, en daar was 'n getroude paartjie deel van die sekte gewees. En maar mag ons hulle name noem? Ek weet nie wat die reels is. Maar of is hier is in die boek, ja. So daar's 'n kappel gewees, Michaela en Zach Valentine. En Michaela wou nie meer deel wees van al die dinge wat hulle aanvang nie. En sy het COVID begin kry gegaan, en sy het maar gesê sy wil nie meer, sy wil uit.
en toe reël haar man Zak dat dat sy vermoor word in hulle huis die oggend, maar hy reël dit so dat hulle eiendomsagent reël om na die huis toe te kom dat hy op die lijk afkom en dat hy kan geskok lyk, dat hy 'n alibi het vir as die polisie sou wonder wie dit sou gedoen het. En net daai toneel van hy wat saam met die eiendomsagent by die huis aankom en hy wat fake act asof hy geskok is en hy wat baie meer geskok is oor die katte, hy kry nie die katte nie as oor sy oorlede vrou wat nou in die bed lê en die eiendomsagent wat net baffled is met wat die aangaan en sy probeer om troos en hy kan nie ophou worry oor die katte nie en dan maak hy 'n comment wat gaan wat hy die eiendomsagent gekry om foto's te kom neem wat hy wil die huis verkoop en waar hy net vir haar vra, so dink jy sal nog die foto's kan kry, terwyl sy vrou dood in haar kamer in die bed lê. Daai was vir my, ek weet nie wat se punt jy moet kom om hoe diep moet gemanipuleer met jou word om dat jy so iets kan doen, jy kan draai op jou vrou. Ja, hy het absoluut 'n sentrale rol gespeel in die moord op sy vrou. Hy ontken natuurlik alles in die hof. Maar dit is wel waar. Ek bedoel, hy het 'n afspraak gereël, 2 die middag het hy die eiendomsagente gestop, ingegaan deur die huis soos altyd, maar die huis was donker en dit was vir hulle, jy weet dit was die eiendomsagente ook vreemd, want hy het nou gesê sy vrou is by die huis vandag. Hy het seker gemaak hy sê dit voor die tyd. So kom is alles toe en hoekom is alles donker in die huis? En, jy weet, toe hy nou in die gang afloop en op hierdie toneel afkom van sy vrou wat in die bed lê met 50, 65 mesteke in haar lyf. Wat die eiendomsagente en ook die traumaberader opgeval het, is die feit dat hy nie emosie getoon het nie. Kyk, hy self is ook 'n diabetes, hy het homself insulien gespuit, verskok of wat ook al, alles reg gedoen. Maar hy het nie 'n traan gestort nie. Hy was besig om te worry oor foto's, grappies te maak oor foto's. Hy het geselsies gemaak volgens die getuies wat op die toneel was saam met hom. En ek het ook nie 'n idee wat hierdie kop moet gaan nie. Hoewel ek weet dat daar beweringe is dat hy en Cecilia ogies vir mekaar gehad het. Okay. So dit sou sin maak in Cecilia konteks. Jy weet, dit sou 'n goeie oorsaak wees vir wat gebeur het. Want Cecilia mense kon manipuleer wat nie op haar verlief is nie. Dit is so makliker om so iemand in so zak te manipuleer. So wat dink jy was die downfall van hulle almal? Want ek meen hierdie, so hoe dit eintlik afgespeel het, is dit, daar was so 2 jaar lank, 'n paar moorde, toe is al eers 'n gap ons, nee? Toe is al eers vir glad die moorde, en toe ewe skielik toe begin het wees. So wat dink jy, hoekom is al 'n gap gewees eerstens, en wat dink jy was op die ouente, die sekte of die groep se downfall? Kyk, die polisie begin inzoom op hulle. Daar was 4 moorde in 'n ry. Hulle het geweet, die polisie ondersoek hulle. Maar interessant, jy sal ook sien, ek noem my polisie beamptes X en Y in die boek. Want daar is maar 'n klomp beweringe teen hulle, beweringe dat die ondersoeke dalk gekook is, beweringe dat daar nie reg opgetree is nie, en die goed word alles ondersoek. So daar is baie afleidings wat kan gemaak word oor hoekom daar ondersoeke op niks uitgeloop het nie. Maar dit was wel, vir Cecilia en haar groepie was wel verdagtes na die 4 moorde, maar omdat daar gate in die getuienis vir die polisie se dokets was, jy weet, kon die staat nie ordentlike saak maak nie, so het net laat gaan, en die, en Cecilia het besef, wow, ok, ons word opgehou, so ons moet nou laag lê. Dis wat hulle gedoen het. Hulle het laag lê vir 2 jaar, en toe raak hulle geld op. Want onthou, Cecilia het van almal afgeleef. Sy het nooit 'n dag in haar lewe gewerk nie. Sy het by almal geld gekry. Almal in die kultus of in die sekte moes hulle tiendes betaal het. Party was baie meer groter tiendes as ander. En in 'n stadium, soos wat mense nou maar aangaan en van werke verander en so aan, die tiendes minder geraak. En Cecilia is baie gierig, sy hou van haar luxe leefstyl. En toe maak sy 'n nuwe plan. Nou soek hulle geld. So kom ons gaan moor. So aan die begin was dit bloot weerwraakmoorde, het was Cecilia se eie persoonlike gewin. Na die 2 jaar wat hulle laag gelê het, dit was die motief geld. En dis ook waar die afspraakmoorde inkom, want mense het professionele afsprake gehad. En as in daai konteks is hulle vermoor. Ja. Maar die bedrag was mos ridiculous. Sy het Cecilia het betyd 'n meisie gehad wat elke maand was dit R30,000 of 50 tussen 30, eers begin op 30 en toe R100,000 geword per maand. Ja, en toe het Zak dit gedoen. Toe sy toe die meisie die prentjie is, toe Zak op bank geword. Ja.
En het is nou juist daarna wat sy besef het, maar dit was nou lekker, nou dit nog geld. Ja. En het koos begin nou mense doodmaak. Dit is het my, dis weer, en dit wys vir jou, want Zak was hier die ongelooflike bezigheidsman, hy het polisse gehad, en hy het die hele eie venture gehad, financiële instantie, wat begin beleid, wat op die ouwe een bykie site gegaan het, maar dis weer is net, dis Jan Alleman, wat op die ouwe een die crazy boordenaars is. En die intelligente ouwe, ek meen, as ek nou, Zak baffel my, weet jy, hy is rarig, seker van die 6, is hy die persoon wat ek nog steeds nie behoorlik kan uitfigure nie. Weet jy, as jy met Zakse vriende praat, niemand, as jy met, moet sê so, as jy met die ander se vriende praat, sal mense miskien sê, daar het altyd so'n bykie van een klap weggehaad of iets. Jy weet, Zak was hierdie gewone ou, uit die gewone huis, hy slim oukie. Populaire oukie mense nog gehad. Ja, mense was mal waarom, hy het actuariële wetenskappe geswaard. Ek noem, jy is nie dom as jy dit swaard nie. Hy was hierdie verantwoordelike oukie, hy het, hy het goed gedoen op varsity, uit meisies gehad, maar nie buitensporig nie, net gewone varsity lewe. Daar was nou absoluut oor om niks verkeerd te sê nie. En hier word hy deel van hierdie ding. Dit is, ek kan dit nog steeds nie, ek kan daai nie begryp. Ek dink dit sal 'n ongelooflike, ek weet ook nie hoe werk het in die tronk, of sielkundiges baie stap in die ouens, maar ek dink dit sal net 'n ongelooflike studie wees. Om een paar te stap met al die mense om te gaan, hoekom het jy betrokken geraak? Want die jongste dochter, ek het die dochter se naam vergeet. Marcel, ek meen, sy het nie keuse gehad nie. Sy was, kyk, jy weet woord is verkeerd, op enige ouderdom. Jy weet al van 6-jarige ouderdom, of om iemand dood te maak is verkeerd. So sy, ek voel sy kon altyd een sê gehad te gaan, het is nie reg verkeerd nie, maar ek denk ook, jy is makkelijk manipuleerbaar, as jy 14, 15-jarige kind is, en als wat jou ouders jou sê is reg, en dat jy nog hierdie sê ook so, iemand bij daas van my uitvondering, maar die ander mense wat allemaal ouder is, wat kan of nie ingestem het in die why, hoekom jy betrokken raak, is vir my so interessant in die ding. Ek sal graag, ek wens my enig, daar sal een studie uitkom rondom hulle, om hulle stories te hoor rondom dit. Weet jy wat vir my interessant is, ek dink mys besef nie makkelijker het is om betrokken te raak by so iets nie. Ek dink die hele ding is die besluit om te bly. Want daar was, hulle was 'n groter groep. En allemaal het die moord gepleeg nie. So ek wil weet, wat maak dat jy bly as jy goed begin agterkom. Ek weet van 'n kappel, 'n paartjie wat baie goeie vriende was met die Valentines, met Zak en Michaela, en hulle is betyds uit, hulle kom, ek skryf vir hulle in die boek, en hulle het vir Zak en Michaela gesê, kom saam, hier is nie reg nie, hier is nie kosher nie, kom saam met my, kom saam met ons. En hulle het gesê, Zak en Michaela het gesê, nie, ons gaan nie. So ek dink is een ding om ingesuig te word, maar ek bedoel, jy was ook seker al wat jy hier die groep ingenooi is na iets, en dan besef jy ook in die bag, Maar die keus om te bly. Dit is die groot ding, die keus om te bly. En ek dink, dit is die groot ding van Marcel ook. As 'n klein dogtertjie, sy was 14 toe haar eerste moord al begin het om haar, sy was 14 toe sy die eerste moord moes help pleeg. Maar op die stadium besef jy, jy weet, dit is nie reg nie. Yeah. En ek glo net, daar is altyd 'n uitkoms. Nee, is waar. Daar wil is daar weg. Ja, maar ek dink, ek kan myself nie, as ek nie 14 moest wees, ek gaan nou, ek wil nie, ek weet, mens wil so binnen sy nature versus nurture ding. Dit is soos jou onmiddellike omgewing, wat sy impak het jou onmiddellike omgewing, wat jou ma is op jou, en wat die wereld vir jou sê, is al die goeds verkeerd, maar jou ma sê vir jou, dis reg. Soos, dat is wat ek sê, ek denk een interessante geval is die sal wees, want ek, maybe sal ek dit like om actually oorkant elke te sit, en net, en te praat die vrou, like, hoekom en waarom die deel was. So, ek wil bietjie gesels oor die polisie, want, obviously, soos jy gesê, daar is een paar, wat is die woord, daar is een paar polisie, ongeruimdhede, maar ook, ek meen, die story het op die lappe gekom, en die waarheid, wel, daar sekere dele van die waarheid wat nou uit is, as ek nou altyd nog goed is wees, en mense weet nie, maar daar is polisiemanne wat ongelooflike werk gedoen het, wat hulle lewens toegewy het, om te gaan, ons moet hierdie uitfigure, want hulle het eers later besef, die moorde is gelink aan dieselfde mense, maar daar was die moorde, toe sal gap, toe gebeur al weer moorde, toe sal een polisieman wat gaan, maar wacht een bykie, dit is actually dieselfde mense gedoen, want daar is begin, die evidence het begin cross-pollinate. Ja, weet jy, hierdie ding is op die eind opgelos toe kaptein Ben Boysen van die Valke, toe hy hierdie ding opneem. Hy het al die verskillende dossiere gekry wat daai stadium ondersoek is, en het hy van hulle wat nie eintlik in die rigting gegaan het nie.
En hy het hulle connect. Hy het vir 2 maande gesit en daai goed gedoen. Ek was in sy kantoor by hom gewees, nie in daai tyd nie, na die tyd, wat hy vir my wys, jy weet hoe dit gelyk waar hy gesit en werk het. Hy het hierdie spinnekop diagram, dit lyk soos dit vrek hoe, dit lyk soos die FBI, wat hulle is die goed so interlink. Jy weet wat hy goed teken en wys, hierdie connect met daai een. Dit is fascinating. En ja, dit is eintlik hoewel die storie aan die een kant, jy weet, regtig waar met die kaptein X en Y, jy weet, eintlik 'n klat op die polisie se naam is, is die uiteinde van die storie, die polisie suksesverhaal. Ek is nogal trots om dit te kan sê, hoor. Ek dink regtig is 'n klop op ons Suid-Afrikaanse polisiediens se skouer. Ja, ook met Ben en daar's 'n span en ek weet sy vrou, nee, ook 'n polisievrou. En dis my eintlik so mooi hoe hulle saamgewerk het en hoe sy hom gemotiveer het. Hy die saak ondersoek, maar jy weet hoe sy inkomens ook, jy weet, as mens nou met hulle altyd sou praat, hoe hulle verskillende goed sal onthou en hoe sy ook, wat al is sy polisievrou ook as sy vrou onthou, jy weet hoe hy gewerk het en hoe sy gesondheid daaronder gelei het. Ek meen hy was verskriklik siek in daai tyd, maar hy het gesit en bly sit en hierdie saak op die einde opgelos en danksy sy goeie ondersoekwerk kon daar 'n goeie saak wees en is daai 11 mense in die tronk vandag. Ja. So ja. Dink jy ooit daar sal 'n tweede boek hiervan kan kom? Voel jy daar's, dink jy die elektrispartye is groep is nou heeltemal, dink jy dis daarmee heen omdat almal nou in die tronk is of jy dink nie daar's like nog 'n baby en of like daar's die pool is verby, daar weet jy nie. Nee, weet jy wat? Ek dink almal wat in hierdie bepaalde groep was is in die tronk, want ek dink aan Leroux Steyn wat, jy weet, ook besluit het om die waarheid te praat, op daai stadium met almal op almal gedraai. Daar, dit sou definitief uitgekom het as daar nog 'n missing link was iewers, maar ek dink dit kan definitief 'n opvolg wees. Ja. Ek bedoel, as familielede wat glo as daai eerste polisiebeampte hulle werk gedoen het, dan was daar dalk 7 moorde wat nie gebeur het nie, en dit is 'n, ek sê dit ook in die boek, of daar's mense wat ek aanhaal op dit in die boek, en daar is nog ondersoek na, en ek stuur om te sien wat daar gaan uitkom. Hoekom dink jy het hulle op mekaar gedraai? Want een van die pivotal moments was Leroux, ons moes die seuns ja. Is hoe hy was aan by die eerste ene wat gepraat het. Ja. Kyk, op daai stadium, daar was 'n hele plan, onthou alles in Cecilia se wêreld kom met 'n plan. En die plan in daai stadium was Leroux heeltyd te vol. Jy weet, so hy Marcel toe negtenis geneem in 'n stadium verband. Hulle was eerste gearresteer. Hulle is eerste gearresteer, hulle is aan die hof. En jy kan toch sien as jy Marinda se dagboek ook kyk, jy weet hoe sy notas maak. Leroux, nie dit doen nie. Jy weet hoe hulle hom coach van dit is nou hoe moet maak as jy die val, as jy nou gaan val, yes. Namens almal. Het sy hom beloof sy gaan hom uitkry met 'n klomp geld wat sy sê sy gaan iewers kry wat sy obviously nie kon kry nie. Hoekom dink jy het mekaar gedraai? Maar Leroux was die eerste een. Hy was die eerste een. So deel van so kaptein Ben Boys het nou geweet, jy weet iets is nie reg nie. Sy met hierdie ouetjie praat, hierdie ouetjie is besig om te lieg. Hy besef toe wat aan die gang is, maar met hierdie ouetjie nou kry om te erken dat hy lieg. Okay. So kry hy toe kaptein Ben Boys kry toe die testament, Marinda se testament in die hande. Nou Marinda het haar kinders was klaar in die tronk of hulle was klaar weet vir 'n voorafwagtende proses. Toe onterf sy hulle albei. En kaptein Boysen kry toe daai testament in die hande en hy het dit eenvoudig vir Leroux gewys. Ek het vir hom, jy weet, jy dink jy maak jou rug, ja, kyk wat doen sy aan jou terwyl jy hier sit. En dis toe wat hy hom vererg en toe draai. So hy was eintlik maar die een wat eintlik maar alles kan of hom ontbloot ja, het in 'n mate. Ja. Al het baie evidence gehad vir alles, maar eintlik het hulle nog net daai twee gehad, ja. Ja, weet jy, Ria was 'n groot getuie, maar hy was 'n ander groot getuie wat die saak gedra het. Dis beslis hoor. So die staatsanklaers ook sê. En dan ook natuurlik John Barnard, een van die ander lede van die groep, wat ook gesing het soos 'n kanarie. Baie interessant. Maar hy is op tronk toe. Hy is, bietjie vroeër. Baie interessant, maar Marinda, wat wel vir Cecilia, sluit haar geroep as 'n getuie om te vertel hoe oulik sy is. So Marinda het nie vir die staat getuig nie, maar Marinda het in soveel detail vertel, dat sy die staatssaak eintlik gehelp het. Wow, sy het alles weggegee. Sy het 'n klomp goed weggegee, sy het haarself so vas gelieg. Dink jy daar's ooit wat het so jy weer nou gesê soos jy het nog nooit so iets gesien op 'n Netflix show of TV show, maar dink jy daar's ooit skoupies om so ietsie te vertel? Of ek dink absoluut, maar al wat ek deel vir myself sê is wie gaan die rol van Cecilia speel? Ja, dis is how I guess. Ek wil net weer vir die luisteraars herinner as jy enige vrae het vir Jana oor
die proces of die schrijfproces hoe dat was of journal vraag of journalistiek als je wat vraagt. Voel vrij om vraag die te sturen. Ja, nu zal ik ons die eerst sturen. Dan kan je zit met een van die wereldse top misdaadjournalisten of onderzoekende journalisten in ons land. Dus als je enige vraag het is het niet zelfsam. En die deel van die keier is dat jij deel van dat jij ook samen kan gesels. Want zo iets van ik die denk niet en jij denkt aan iets voor vroeger is en dan dan gesels een keer over. So, Jana, ik wil hoor, wat doen so lang proces aan jou in termen van jou vertrouwen in Jan Alleman en net om als je weer een story aanpak of net als jij met mensen te doen krijgt, hoe is je dadelijk niet zo schuldig als je nou weer voor zo'n story is of wie glo je in een mate eerste als je met feiten is? Hoe beïnvloedt zo'n story die magnitude van dit? Jou presets waarmee jy ingaan in die ding. Het dit negatief geïmpakteer? Excuse julle, ek is baas. Het dit negatief geïmpakteer of is dit iets wat jou regtig kon help en jy kon muscles bou in die proces oor, omdat jy kan mense makliker lees? Ja, ek dink dis nogal 'n baie interessante ding. Wat vir my lekker was van die saak, is, kijk, ek was in 62 hof daar in die hof, maar ek het nie in die galerij met wende gesit nie. Ek heb eerstens ook, omdat ek nie altyd lekker getuies kon hoor nie, en ons my elke woord baie duidelik kan hoor, en kan verslag doen daar hoor. Maar ek het al van die kant gesit van die hof, amper al voor by die formaliteite, en dan kon ek die beskuldiges dophou. So, een mens, en kyk, Cecilia sê, ek het meer gesigsuitdrukkings as Toby Cronje. Het is jou gesê? Nee, ek sê dit. Ek sê wat? Nee, kyk, daai vrou, so, dit was vir my ongelooflik interessant om met die mense dop te hou, om te sien hoe lyk hulle as hulle begin stres, om te sien hoe lyk hulle as hulle besef, jy weet, hulle sê iets wat incriminerend is, hulle besef iets wat, en hulle nog probeer om onskuld te bewys in 'n oomblik wat hulle eintlik besef, okay, ek is skuldig. Dit was geweldig interessant vir my om daar te sit en hulle dop te hou. Ek dink wat hierdie ding my geleer het is, half net, 'n besef verdiep, dat om nie mense te glo op face value nie. Ek dink in die vinnige nuus is mens maklik ook, jy weet, jy doen 'n storie moet vinnig gebeur, jy bel en jy skryf nie wat die persoon sê. Waar hierdie my dalk geleer het om bietjie net terug te staan en te dink, maar maak dit actually sin? Is daar nie nog 'n vraag wat ek boek, wat ek on top of that? Jy weet, moet vra, maak dit regtig sin in daai persoon se konteks? Dat 'n mens net bietjie begin weier dink, bietjie begin weier vra ook, op 'n ondersoekende manier begin dink, ja, en net bloot feite weergee nie. Ja. Nee, absoluut. Ons gaan nou oor die daar's twee vrae, gaan nou oor die vraag uitkom. Ek wil baie hoor hoe moeilik hoe besluit jy watse details sit jy in en watse details los jy uit, want die moord het gebeur en dis baie grafies hoe dit gebeur het. En jy as skrywer, waar trek jy die lyn in terme van hierdie gaan ek los, hierdie hoef nie gesê te word of gedeel te word? Ek dink, dit is my baie belangrik om die boek feitelik weer te gee, maar daar is vir my baie groot ding van respek in die boek. Op die ouend moet die boek die slagoffers verewig, dit moet hulle families ook eer, dit moet nie hulle beeld afbreek nie. So ek was baie versigtig met, hoewel ek die goed feitelik beskryf het, is nie nodig om details van ingewande wat uitkom sulke goed te noem nie. Jy het nie nodig om dit te doen nie. Dit is nie nodig om eksplisiete foto's te gebruik nie. Ek het alles my beskikking gehad. Waar is miskien 'n foto gebruik het van 'n toneel waar daar iets of iemand of 'n deel van iemand sigbaar is in die foto, het ek seker gemaak daai deel word uitgeblur. Okay. Dit gaan maak net vir my oor die balans tussen om 'n ding respectvol weer te gee en om die waarheid te vertel. Daar twee komiteer mekaar op die eind. Ek het ons twee vrae. Die eerste vraag is, het hulle enigszins berou getoon oor hulle dade? Toe jy in die hof was, kon jy enigszins afgekom van hulle berou getoon? Beslis nie. Die mense wat berou getoon het, dink ek, is miskien Leroux Steyn. Cecilia, geensins, dis vir haar game, is nog steeds vir haar game. Marinda, geensins, alhoewel sy in die hof so gesê het in 'n stadium, was dit ook nie in die begin so gesê. In die begin te vra mense vir haar, op 'n kamera nog van die familielede, het jy enige berou toe sy gevonnis word die dag? Toe sy eenvoudig net gesê, nee, net so. Later het sy allerhande storieetjies gehad toe sy nou met Cecilia Kogetyk, toe sy klaar gevonnis, so dit maak in elk geval nie meer saak nie. En as jy dit vergelyk met die trots waarop sy die moordtonele beskryf het, dan is regvaar
is het ding wat op sy trots is. Dit is verskriklik. Ja. Jy weet, dan kan jy agterkom, daar is net zero berou. Ek dink ook, mens moet onderskei tussen spyt en berou. Almal is spyt, hulle het moord gepleeg, want hulle is gevang. Maar ware berou, dis 'n groot ding wat op die regtrokkamer het, ware berou het 'n paar tekens. En is baie maklik om te sê, ach, ek is nou jammer, het gebeur het. Maar eintlik is jy maar net spyt. Ja. So ek dink van almal sal Roestyn die berou getoon het. Ek dink hy het regtig besef wat gebeur het. Hy het selfs emosioneel geraak. Ek wil sê, op die regte plekke. Ja. Dit klink nou snaaks, maar sy emosies het gepas by wat hy vertel het. Sy weergawe was, het eerlik oorgekom ook. Maar die res, ja. Nee wat. Het jy al enigszins weer, het nie contact met hulle gehad na die tronk toe was? So, daar is nie enigszins, was geen rede tegnies om te doen nie, maar... Nee, ach, ek weet op stadium wou Marinda graag onderhoud hee. Nee, dan vraag sy vir jou. Ja, ek sê maar nie sê, sy maar nie ander gekry het nie. Maar, sy het die baie goed gedoen in haar rehabilitasie op die stadium. Mens het gedink, een goeie woordjie in die media mag wat punte wen nie dronk. Ek moet eerlijk vir jou sê, ek het nie rarig behoefte om met hulle in die stadium gesprek te tree nie. Genaamd nie, daar is meer om het te doen, maar ek wil nie. Ja, ek dink ook, dis... Jy wil nie vir hulle nog ligtheid gee nie, dis soos, wat is die punt? Hulle het gedoen wat hulle moet doen, hulle moet nou betaal vir dit. En hulle hou by hulle stories. Ja. Daar is een vraag van Elsa Wheatler wat vraag, sy wil weet of haar is nie vreselik ontstellend om hierdie te geskryf het en om hierdie saak te gaan ondersoek het nie? Maar jy nou, ek ben eintlik vir Elsa Winkler. Sorry, is Winkler, sorry. Ja, nee, dit was ontstellend, dit was ontzettend ontstellend, met tye meer ontstellend as ander tye. Ek dink toe die story, om die story aan mekaar te sit, was een ding. Dit was miskien die lang proces, maar om, soos ek sê, een moorddossier te vat, van A tot Z daardeur te werk, elke foto te kyk, hoe lê die lyk, wat lê langs die lyk, om daai persoon se konteks te probeer verstaan, en te verstaan, en te hoor hoe mense om die persoon van die persoon praat. Dit is geweldig ontstellend, en dit het my baie nagte wakker gehou. Ek moes ook een of twee keer gaan vir debriefing. Ook terwyl die hofsaak in die gang was, het ek so maar 2 of 3 dae van die 60 hofdae afgevat, wat ek eenvoudig net niks gedoen het nie, wat ek afgehaal het by die werk, ek was by die huis, net om, jy weet, die koeper uit, want dit, die ding put jou emotioneel ook uit. En ek het al achter gekom, as ek, weet nie of jy ook so is nie, maar as ek moeg raak het vir my moeiliker om my emoties recht te beheer. So, dat moet net 'n bietjie rus, en jy net weer aan top of het kom, en môre kan jy weer. Ja, ek dink ook die waarheid het 'n ander manier om te, dis amper asof jy moet 'n bietjie gis, voor hy bietjie lekker wyn raak, maar om al die inligting te kry met die proses, en vir jou wat skrywer is, ek ben juist maar in die wessel, die waarheid kom deur jou, en jy deel dit, vat tyd vir die waarheid om die regte vorm aan te vat. So, as hier nou een jong, opkomende, onderzoekende journalist is, wat jy so kyk en luister, wat se moeds en moenies kan jy amper deel, en ter, want jy was in die diepland ingegooi, jy kom van, ek wil nie sê lichte vermaak nie, maar jy kom van die tydskrif af, jy kom van die christelike tydskrif af, wat baie opbouw in die leefstijl, type stories, dit was nooit harde dies nie, en jy is in die diepkant ingegooi met so crazy stories soos hierdie, en jy moes jy moes vir jouself uitgefigure, hoe gaan ek hierdie doen, hoe gaan ek myself gesond hou, hoe gaan ek dit doen, en jy het obviously, jy het maar foute gemaak, want jy is dit 'n mens, so hier en daar, as jy terugdink, sal jy goed anders doen, maar wat se paar moeds en moenies sal jy net deel in term van hoe sal jy dit anders doen, as jy so iets oor jou pad kom? Ek dink, ek is ook seker wel, ondersoekende goed, wat hierdie ding betref, is emotioneel traumaties. Ek dink, kyk, ek het vir myself omtrent afgesonder, want ek het net hierop gewerk, vir soos maande aan een, ek het nie saam gebraai nie, ek het nie vriende gesien nie, ek het gewerk aan hierdie goeders. Ek sal definitief meer van die balans wil handhaaf, ook maar vir jou eie sanity, want jy het nodig om, jy weet, weg te kom van die lelike goed, en dan bietjie te lag saam met vriende. So ek sal definitief, ek dink sommer tyd self meer tyd gin om so iets te doen, so dat die mens tussenin net kan oorleef ook. Ek dink ook, is baie belangrik om te luister na die mense om jou, mense wat jy goed ken, wat vir jou kan sê, weet jy, ek kan sien jy is nou moeg, en ek het dit toch al gekry ook. My kerel, op daai stadium, na my man, wat vir my sal sê, weet jy, is nou tyd, jy moet, los dit nou net, ek moest like 'n fliek, maar ek kan sien jy is nie lekker nie.
en dan daar mense te vertrou, want ek kan nogal hardkoppig wees, net sê, ag man, ek het gekla maak hier, los nie gaan. En dan weet jy nie wat die impak is, want jy kan nie by vir jouself staan om te gaan. Precies, en die langtermijn impak van so'n ding kan groot wees. So, dit denk is baie belangrik om te praat daaroor, is die ander ding. Maar dit is ook nou twee kante. Ja, is confidentieel, jy kan nie alles deel, maar jy wil ook nie altyd, nie daarover praat nie, want mense wil nie altyd daarover hoor. Ja, jy is die een met die braai wat een moordstory ja, en al die details, nee. Maar het is belangrijk om te kan praat met mense wat bereik vanuit te luister en dit bykie te wend. Ja. Ek denk, het gaan net oor die deel wat ek so pas gesien het met iemand wat ek vertrouw, net om dit uit my systeem te kry, dat ek nie alleen dra aan die ding wat ek so pas gelees het of geleer het nie. Ja. Nog een vraag van Charlene Kutsia, sy wil weet, wat het van Fabian Love, van die Fabian Love elke geboord? Is dit in die boek? Ja, nee, is nie begin. Hulle, ach, wees, kies, oor, dit is die ouwe wat die gejok het, wat gesê het, hulle het. Nee, hulle is, jy is die ouwe vrygelaat. Dit is twee ouwekies wat gesê het, hulle het die moorde gepleeg. Voor hulle Roel Marsan nog in die prentje gekom, of voor hulle in hegtenis geneem is, is hier die twee mense in hegtenis geneem. Fabian is sy maatjie Christian, en hulle het, daar is maar, hulle beweer, daar, hulle is bietjie gedikdik, toe hulle ondervra is, en toe hulle nou begin sê, maar hulle het die moorde gepleeg. Hulle toe nou moet tot moorde erken wat hulle nie gepleeg het nie. Maar dit was ook nie lang nie, hulle was een paar keer in uit die hof en op die ouwe end sê die... Ja, die story is het net hier opgelaten. Ja, en toe hulle achtergekom het, die ouwe weet eindelijk nie. Al wat hulle weet is wat hulle in die media lees. Ja. So nee, hulle is vrygelaat, niks hulle van gekom nie. Hulle is nou weer bezig in die lewe soos ek en jy. Ja. Daar is en daar, ja. Okay. Wel, Jana, dis als vir my kant, ek weet nie jou luisteraar buiten, as jy nog een vraag het, asjeblief stuur deur, maar vir my kant of Jana... dit was een groot voorreg om deel te wees van die boek om jou harde werk, jou siel en bloed en zweet dat jy in die ingesit het om het te kon deel met die wereld en ek denk, dit is nie een lichte roman nie dit is definitief een lichte vermaak nie, maar ek denk ek kan ook die namens, ek praat namens niemand en namens die slagoffers nie, maar ek denk die boek begin deur te sê dat jy wil vir die slagoffers hier doen en ek denk jy het gedoen en ek denk ek wil my net vir jou dankie sê vir jou harde werk en dat jy jou talent deel, want onderzoekende journalisme is so'n krachtige beroep en so'n krachtige tool in ons land, vooral met, as ons kyk hoe die regering is, is jylle van die belangrijkste mense in die samenleving. So, dankie vir wat jy doen en sterkte voor en toe met jou loopbaan en hopelijk is daar nog amazing boeken wat op pad is en waar nog steeds mense lewens aanraak soos jy nou gedoen. Ook nog opvolg vooral. Ja, hopelijk opvolg vooral, ja. Maar is dit van ons, kan dit weet jy vir iets laatstens wil sê van jou, kan dit nie anders. Ja. Gaan kry die boek, hy is beskikbaar by al die boekwinkels oor als, yes. By Graffiti ook, en ons luisterboek by Audible, as jy nie van lees, so ek is een lui leeser, maar dit is een ongelooflike boek, en het is een moed vir alle Stalikaners. Dankie, Leonie. Baie dankie. Baie dankie julle twee, ek stem saam met Mamre Wensel van Stellenbosch, wat sê hierdie is die meest vreesaanjaande, fascinerende gesprek, oor een boek wat ek in een lang tyd gehoor het. Baie dankie vir julle twee, ek is een van die mense wat graag krimis lees en ek moet vanaand erken die waarheid is inderdaad vreemder as fiksie. Baie, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Die boek, soos Bouwer gesê het, is beskikbaar by boekwinkels en julle kan hom nou online koop teen 20% afslag by www.graffitiboeke.co.za en onthou as jy meer as R500 bestel, dan stuur ons het gratis vir jou, dan hoef jy nie eers vir jou onkostes te betaal nie. Dankie nogmaals dat julle die aand saam met ons deurgebring het. Bouwer en Jana, vooral baie dankie vir hierdie werk wat jy gedoen het. Ek dink dis in 'n mate is dit 'n baie belangrike ding wat jy gedoen het om hierdie ding te boekstaaf, sodat ons allemaal hopelik uit so iets kan leer en ja, fascinerend. Baie, baie dankie dat julle saam met ons gekuier het. Dankie, Leonie. Lekker aan verder. Tot ziens. Bye. Goed.